Ja, dit was heerlijk om vandaag voor Dibi Breitenbach hier te gehad het, met haar boek Byte hier zo. Dus ongelooflijk hoe aangrijpend sy kan skrywe oor Afrika wat deur die jare deur westerse lande en selfsendelinge en filantrope eindelijk tot de mate verkrag is. Je weet die skade wat hulle berokken het met goeie bedoeling sommige, maar met ekonomiese, die ouens wat ekonomies wil net Afrika basis stroop, wat gebeur het. Maar dan kry ons nou nog een paar skrywers wat hulle nuwe boeke hier by Boekeplek in Kuierstoep wil bekendstel. En die eerste ene wat nou nog hierdie maand kom is Madeleine Rust. En dan kom Zirk van den Berg. Ek het net een boek van hom klaar gelees wat my verstom het. En na Zirk kry ons vir Chris Karstens hierso. Wonderlijke man, wonderlijke boeken, goeie schrijver, oud journalist. En dan daarna krijg ons vir Irma Venter. Die inspiratie vir Byt was die exploitatie van Afrika deur buitenlandse moondhede. Dit is een saak wat my baie naby in die hart lê. Ek is geweldig passievol daaroor. En dit is iets wat eintlik geweldig baie skade in Afrika aanrig onder die voorwendsel van goeie bedoelings. Die heel belangrikste tema is die exploitasie van Afrika, die tenakoming van Afrikaanse mense deur buitestanders en buitelanders, wat eintlik niks in Afrika te doen het nie, maar wat wins maak en wat die vrugte pluk van onstabiliteit wat hulle self skep in Afrika. Die navorsing op sy eie was deurlopend geweest. Ek het so lank navorsing gedoen as wat ek aan die boek geskryf het. So ek het aanhoudend navorsing gedoen. Ek het baie in persoon onderhoude gehad met gewese privaat militêre kontrakteurs wat in die omgewing gewerk het. Ek het geweldig opgelees daaroor. Ek het omvattende bronnelys, ek dink omtrent die helfte van my bronnelys en dien so baie verskyn self in die boek. Ek het verskriklik baie gelees en dit was my verskriklik belangrik. En ek hoop regtig waar dat daar meer begrip sal wees in hierdie verband, want dit is 'n proses wat ons allemaal raak. Jy weet, dit is nie iets wat net gebeur met mense in Nigeria, hierdie buitenlandse, opportunistiese, ek sou sê siniese roofsigtigheid van die buitenland, is nie iets wat net in Nigeria gebeur of daar ver gebeur nie, dis hierso. Hier by ons het die maatskappy alreeds aansoek gedoen vir seismiese eksplorasieregte in die Wildekus wat gelukkig deur die hof tersyde gestel is. En as dit gegaan het oor ontwikkeling, dan sou ek gesê het, laat hulle voortgaan. Maar die betrokke maatskappy se geskiedenis in Afrika dui op die teendeel. In die boek self vra een van die karakters, wat sal die Amerikaners doen as persoon sê van Natal of 'n boesman besluit hy gaan na Yellowstone Nationale Park toe en hy gaan boor daar vir olie. Wat gaan die Amerikaners reaksie wees? So, hulle gaan nie tevrede wees daarmee dat daar gebeur nie. Hoekom doen hulle dit hier? Hoekom is hulle bereid om Afrika so te exploiteer op 'n eensidige basis? Soos ek sê, die ontwikkeling wat daarmee gepaard gaan, of dit sou heeltemal iets anders gewees het as die ontwikkelingsbeloftes wat daarmee gepaard gaan werklik uitgevoer word. Maar die geskiedenis bewys dat dit nie geval is nie en dit is waaroor Byt gaan.